Hallo julle, so ek het 'n lekker pakkie ontvang en dit kom al die pad van Klipkaart af. Net vir julle so wys, dit is Klipkaart. Julle, baie baie dankie dat julle my deel gemaak het hiervan. Dit is my so lekker om deel te wees. En ja, die kaartjie is vir my baie spesiaal, so ek gaan dit vir julle lees. Elisabeth, jy inspireer daagliks. Mense kyk op na jou, nie net vir jou skoonheid nie. Dis die hart en die reël wees. Ons sien uit, jy is amazing. Die Klipkaartspan, Jos en Daniel. Julle, dis 'n lekker een, ek gaan vir julle wys. So sy het my gevra om uit 'n sekere hoeveelheid produkte vir my 4 produkte te gaan kies en which I did. So onder andere, een van die goed wat my aandag die meeste getrek het natuurlik, ek's 'n vrou, is die Enzo. Julle, dit is die Air Control Complete Long. So hy het 'n drying nozzle, firm smoothing brush, air control long barrel en dan die dunner een en die dikker ene. 'n Round volumizing brush en 'n large oval brush. Julle, hoe cool is dit nie? Is 'n hele kit, 'n lekker boks waarin hy kom. Ek gaan vir julle 'n hele aparte video wys van hierdie ene. En saam met hom het ek hierdie gekry, die Heat Protectant Spray. Julle, baie belangrik van Nova Q. Ah, kom hier aan. Bring hom nou saam. Never mind, ek het dit gou gekry. Dan een van die ander produkte wat ek gekies het, het die mannetjie nou hier weggedra, is hierdie hondebedjie. Nee, ons keer niks nie, is nie joune nie. So hierdie een het ek gekies vir my Jack Russells, want hulle like dit om bymekaar te lê. So hierdie is 'n lekker groot en fluffy een. OK, gaan sit hom vir ons iewers netjies neer, dankie. OK, los, dankie. Asseblief sê my julle het 'n groter een vir my boerboel, want hy wil hom nie uitlos nie. Okay, dit is die hondebedjie. Dan ook vir my honde het ek gekry die dog shampoo van Nuri Pet en die Shehe Pet Pet Moisturizing Conditioner, so die shampoo en dan kondisioneer jy hulle. Hierdie gaan 'n interessante een wees. Laat weet julle my in die kommentaar. Moet ek my boerboel bad probeer of my Jack Russells? En dan laaste maar nie die minste nie. So hier het vir my verskriklik interessant gelyk. Ja, ek het 'n ketel, het ek een nodig? Nee. Maar gaan ek hierdie een gebruik? Ja ook. In elk geval, kyk hierdie ketel. Julle, dis seramiek. Dit is nie plastiek of steel of dit is seramiek. Dit is verskriklik cool. Ek kan nie vir julle sê nie. Sien daarso, ceramic material. Hoe freaking cool is dit nie? Imagine nou vir 'n tea party het jy nou hierdie ketel wat lyk soos 'n teepot. Waar in jou lewe is so cool? In elk geval, so dit is die produkte wat ek gekies het en ek is baie excited om vir julle tutorials te maak, te wys en ja, Klipkaart, baie baie dankie dat julle my deelgemaak het. Julle moet 'n awesome dag verder hê.